Die vloei van aanbidding. 1 Kronieke 16 verse 28 en 29 sê: Gee erkenning aan die Here, familiegroepe van volke. Gee erkenning aan die Here vir sy heerlikheid en krag. Gee erkenning aan die Here vir die heerlikheid van sy naam. Bring offers en kom in sy teenwoordigheid. Buig in aanbidding voor die Here in sy glansryke heiligheid. Aanbidding is iets wat voor God se troon gebeur. Dis om voor die Almagtige te buig en jou aan sy wil oor te gee. Dis onderwerping, erkenning dat hy God is. Wanneer ons onsself vergeet, as ons op hom fokus, is ons in aanbidding. Moenie net bid nie, aanbid die Here. Dank en loof hom, bely sy grootheid, goedheid en getrouheid, sy genade en barmhartigheid. Onderwerp jou totaal aan hom, vra na sy wil, word gehoorsaam. Let op, God het nie jou aanbidding nodig nie, jy het dit nodig, want dit plaas jou op die regte plek, oorgegee en beskikbaar. Aanbidding herinner jou dat hy op die troon is, nie jy nie. In die periode waarin jy in die vloei van aanbidding is, in sang of gebed, oorkom jy jouself en heel wonderlik vind jy jouself. Kom ons bid saam. Almagtige God, ja, U is waardig om geloof en aanbid te word. U is 'n goeie God. U is liefdevol en genadig. Wees God in my lewe, Here, heers oor my, want ek behoort aan U. Help my om U meer te aanbid. Dis goed vir my, gees, siel en liggaam. Amen. Die Here seën jou.